Welkom terug by Oordenking. Ek hoop jy het 'n goeie week en 'n geseënde week gehad sover en dat jy hierdie woorde wat ons hierdie week na gekyk het wat Jesus gesê het, deel kon maak van jou lewe en deel kan maak van jou lewe vorentoe. Nou ons lees nog 'n interessante stuk vandag in Johannes 9 vers 6 tot 7. Nadat Jesus dit gesê het, het hy op die grond gespoeg en klei met spoeg aangemaak. Hy het die klei op die man se oë geplak en vir hom gesê: "Gaan was jou in die bad van Siloam." Siloam beteken gestuurde. Nou dis 'n stuk wat jy dink, maar hoe is dit op my van toepassing vandag, want ek is nie blind nie, of Jesus is nie by my, of wat ook al nie, maar wat wonderlik is, die God stuur vir Jesus, aarde toe om ons te kom help en ons te kom red, en nou stuur Jesus hierdie man, en hy stuur hom na plek toe, waar ek seker is ander mense is, en waar hulle hierdie getuienis gaan beleef en gaan sien, en wat nog vir my interessant is, hier is, Jesus spoeg op die grond, en hy maak klei, en is baie van hoe ek en jy gemaak is. God het ons uit stof uit gemaak en hier kom Jesus en is amper asof hy sê, ek gaan jou herstel weer na jou oorspronklike beeld toe. Ek vat stof en ek maak klei en ek herstel jou na jou oorspronklike beeld toe. Ek en jy het al in hierdie lewe skrape en merke opgedoen en het seer gekry en ons lyk nie meer soos ons gelyk het toe God ons gemaak het. Ek praat nie net fisies nie, maar ook emosioneel of geestelik en Jesus kom vandag en hy geef ons die hoop en hy sê, maar ek sal julle herstel na die oorspronklike beeld, soos hoe ons julle gemaak het, na God se beeld. So vandag wil jy nie bietjie net nog 'n paar minute vat en dink, maar waar het ek genesing nodig hê? Waar sien ek die wêreld verkeerd? Waar sien ek my lewe verkeerd? Waar voel ek stikkend of gebroke? Waar het ek nodig dat Jesus my kom genees en my aanraak? En die wonderlike deel van hierdie is, Jesus stop by hierdie man. Jesus staan stil by een man en hy vandag wil hy by my en jou ook stil staan en sê ek is hier, die groot geneesheer, waar het jy genesing nodig? So, vat 'n paar minute en dink bietjie, waar sien ek miskien nie soos Jesus hierdie wêreld sien, of waar lyk ek nie soos God lyk nie, waar Jesus my kan genees? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek prys U vir hierdie verhaal en ek prys U dat ons kan weet dat Jesus by ons stil staan, dat hy elke dag by ons kom stop en hy ons uitnooi en sê my wat jy nodig het, en dat ons met dit kan kom na U toe en dat hy ons aanraak elke keer. Mag ons ook gestuur word. Mag hy ons ook gebruik en sê, maar ek stuur jou en mag ons gaan en waar ons verkondig en waar ons loop, ander mense genesing ook kan vind en hoop kan kry en geloof kan kry. Dankie dat ons vandag by U kan kom stil sit en weet, maar U wag vir ons en U is reg om ons te genees. Ons moet net by U kom stil staan ook. Ek prys en ek eer in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy weer ingeskakel het vandag en ja, ek wil jou aanraai, gebruik hierdie tyd en gaan kyk bietjie waar het jy genesing nodig of waar kan God jou heen stuur. Ons praat weer môre, totsiens. Goeie nuus, ons is terug op televisie vanaf Sondag 12 Februarie om 11:00 die oggend op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.